Flokhane kom boer saam met sy broer Koetser op die mas, een plaas wat deur sy ouders, Flok Senior en Welna Hane kom, 1970 op die been gebring is en is gelee in die Kakemas distrik op die oevers van die Oranje rivier. Die streek beskik oor unieke klimaattoestande met die water van die magtige Oranje rivier wat is samen met die verskrikkelike warm Afrika sonskyn lewe blaas in die vrugbare grond van hierdie semi-woestyngebied. Die Hanekoms produseer derhalwe ook 'n unieke kombinasie van sowel tafeldruiwe en roosantjies vir uitvoerdoeleindes, as ook bekroonde wyne en brandewyne. Lekker leer en lekker luister.